Hebreërs 11 en 12 is waarschijnlijk die grootste gunsteling hoofstukke van hierdie boek. Al twee die hoofstukke beskryf die christelijke leven als een wedloop, waarin ons allemaal deelneem en waarin allemaal wat getrouw bly die beloning sal verkry. Die hoofstukke beskryf die drama van verlossing als een strijd wat gestry word en waarin die Bijbelse geloofshelde deur leiding volhard het, maar nog nie hulle beloning ontvang het nie. En dit is waar die verhaal ook met ons eindig, nie slechts met hulle nie. Ons is deel van die eindtoneel. Die drama eindig met ons verskyning op die toneel. Ons wat die laaste deel van die wedloop voltooi, met Jesus by die wenstreep aan die rechterhand van God. Hy bied die inspiratie en die beste voorbeeld van hoe die wedloop volleindig moet word. Hy is die opperste getuie van die ware beloning en hy is die voorloper wat die weg open vir ons. Ons lees dit in Hebreërs 6 vers 19 en 20 en Hebreërs 10 vers 19 tot 23. Hebreërs 11 verduidelik dat geloof die vaste vertrouwe in Godse beloftes is, al kan ons dit nog nie sien nie. Hierdie les gaan ons help om te ontdek wat geloof is en hoe dit verkry kan word deur die voorbeelde uit die verlede, maar vooral en hoofsaaklik deur die voorbeeld van Jesus, die begin en voleinder van ons geloof volgens Hebreërs 12 vers 2. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 12 Maart. Hi, goeiemôre, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Ons is hierdie kwartaal by in hierdie laaste dag, die boodskap van Hebreërs en ons is by les 10. Jesus, die begin en voleinder van ons geloof. En vandag, Sondag 6 Maart, is die regverdige sal uit die geloof lewe. Ons geheeteks vir die week vind ons in Hebreërs 12 vers 2. In die Nuwe Lewende Vertaling lees dit soos volg. Die oog gevestig op Jesus, die begin en voleinder van ons geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur sonder om vir die skande daarvan terug te deins, en hy sit nou aan die regterkant van die troon van God, Hebreërs 12 vers 2. Lees weer, die oog gevestig op Jesus, die begin en voleinder van ons geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur sonder om vir die skande daarvan terug te deins, en hy sit nou aan die regterkant van die troon van God, Hebreërs 12 vers 2. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog een nagrus en u beskerming, ook vir hierdie nuwe dag en die geleentheid ons het om hierdie lesie saam te kan bespreek. Mag ons asseblief vandag seën in hierdie lesie en ook in die dag wat voorlees. Ons gebed in Jesus se naam. Amen. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Goeiemôre, baie welkom. Baie dankie dat jy saam ons ingeskakel het, dat jy saam ons inskakel. Ons is by 'n nuwe les, les 11 en vir Sondag 6 Maart die regverdige sal uit die geloof lewe. Nou die lesie vra vir ons, ons moet kyk na Hebreërs 10 vers 35 tot 39. En dan word die vraag gevra, wat sê God aan ons in hierdie verse? Hebreërs 10 vers 35 tot 39 lees soos volg. Werp dan julle vrymoedigheid wat 'n groot beloning het, nie weg nie. Want julle het lydsaamheid nodig om nadat julle die wil van God gedoen het, die belofte te verkry. Want nog 'n klein tydjie en hy wat kom sal kom en nie versuim nie. Maar die regverdige sal uit die geloof lewe, en as hy hom onttrek, het my siel geen behaag in hom nie. Maar by ons is daar geen onttrekking tot verderf nie, maar geloof tot behoud van die lewe. As ons kyk na Openbaring 14 vers 12, is daar karaktereienskappe van die kinders van God in die laaste dae, die eindvolk. En ons ken dit baie goed, want het sê, hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas, hier is hulle wat die
gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. En ons sê daar is die twee bene, die gebooie van God en die geloof in Jesus, waarop hierdie laaste eindtijd volk sal staan. Dis hulle twee eigenskappe, maar daar is drie eigenskappe hierin. Want na eerste gedeelte lees een mens gewoonlik mis. Dit sê, hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pad pas. Nou wat is leidsaamheid? Leidsaamheid is geduld. Om geduldig te wees, om vast te hou, om nie op te gee nie, nee. So volharding is een karaktereigenskap van Godse eindtijd volk. En sonder daardie volharding kan ons nie die belofte verkry nie. Om te volhard, moet gelowiges echter vasthou aan ons geloof. Hebreërs 4 vers 14 sê vir ons, terwyl ons dan een groot hoëpriester het wat deur die hemel deurgegaan het, namelijk Jesus, die Seun van God, laat ons die belydenis vasthou. Verwysende na die woestyn generasie, sê Paulus vir ons in Hebreërs 3 vers 19 wat hulle probleem was. Hy sê, en ons sien dat hulle deur ongeloof nie kon ingaan nie. Hebreërs 10 vers 36 lees ons ook, want julle het leidsaamheid nodig om nadat julle die wil van God gedoen het, die belofte te verkry. So ons geloof moet sterk bly, sodat ons leidsaamheid kan hê. Ons leidsaamheid, ons moet geduld hê, ons moet vasthou, sodat ons geloof kan sterk bly. Dit werk weerste kant te doen, hè. Ons moet aanhou om ons geloof te beoefen, sodat ons die beloftes kan verkry. Baie mense voel en glo in een keer gered, altyd gered. En dit werk ongelukkig nie so nie. En mense vra baie keer, hoekom moet ek die Here weer vra en weer vra en weer vra? Hoekom moet ek aanhou tot hom bid? Ek het mos tot hom gebid, ek het mos na my lewe vir hom gegee. En baie mense, baie jong mense, word voorgestel en aangeneem of hulle doen die Bybelstudies en hulle word gedoop en dan raak hulle net weg. En hulle voel, ek het gedoen wat ek moes doen en ek is nou gered. En dit is een baie groot misconceptie. Volharding speel een baie groot rol. Maar voordat ons verder gaan, wil ek jy net weer herinner. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vrienden en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Ok, so die lesie sê vir ons, ons moet aanhou om ons geloof te beoefen sodat ons die beloftes kan verkry. Reg? Habakuk is 'n pragtige boek. En in Habakuk 1 lees ons, sal ons sien waar Habakuk die Here telkens by die Here kla. En hy bring 'n klag, dan lê dit voor die Here neer en dan antwoord die Here hom. En dan lê hy klagte en dan antwoord die Here hom. En dan lees ons hierdie klagte in Habakuk 1 vers 12 tot 17. Is u dan nie uit die voortyd nie, o Here, my God, my Heilige? Ons sal nie sterwe nie. Here, tot 'n strafoordeel het u hom gestel en 'n rots tot 'n tigroede het u hom bestem. Nou waarvan hy hierso praat is die goddelose mense wat altyd voorspoedig is en die regverdige mense sleg behandel en voorspoedig daarin is. Hy sê, u wat terrein is van oë om die kwaad aan te sien en die onreg nie kan aanskou nie, waarom aanskou u die trouwelose? Swyg u wanneer die goddelose die verslind wat regverdiger is as hy? So maak u dan mense soos visse van die see, soos kruipende diere wat geen heerser oor hulle het nie. Hy trek hulle allemaal op met die boek, met die hoek, sleep hulle in sy net en vergader hulle in sy seun. Daarom is hy vrolik en juig, daarom offer hy aan sy net en laat rook opgaan vir sy seun, want deur hulle is sy aandeel vet en sy spys weelderig. Sal hy hom daarom sy net uitskit en gedierig deur nasies doodmaak sonder verskoning? En Godse antwoord vir hom is in Habakuk 2 vers 2 tot 4. En God sê vir hom, toe antwoord die Here my en sê, skryf die gesig op en graveer dit op tafel, so dat hulle dit in die verbygaan kan lees. Want die gesig sal nog duur tot op 'n vasgestelde tyd. Maar dit spoed na die einde en sal nie teleerstel nie.
As dit mag vertoef, wacht daarop, want al te zeker zal dit kom en nie versuim nie. Kyk, sy siel is opgeblazen in hom en nie reg nie, maar die regverdige deur sy geloof sal hy lewe. Nou hierdie gedeelte deur sy geloof sal hy lewe. Dit is waar Paulus hierdie gedeelte van afkry, van hierdie idee dat ons moet vasthou aan ons geloof. Want deur ons geloof sal ons lewe. As ons gaan kyk na die wêreld rondom ons en onregverdigheid, gaan ons spoed verloor. Die lesie sê vir ons hier so Habakuk en sy volk lewe soos ons tussen die tyd van belofte en die tyd van vervulling. God se boodskap duur voort in Hebreërs. Hy wat kom, sal kom en nie talm nie. Die boodskap verwys na Jesus. Hy is die regverdige een, die beliggaming van die geloof wat God behaag en lewe gee. Waarom dan sou hy talm? Hy sal nie. Hy het alreeds gekom en vir ons gesterf. Hy sal sekerlik kom op die aangewese tyd. So die boodskap gaan dus voort, maar die gelowige sal deur die geloof lewe. En Paulus gebruik hierdie in ander gedeeltes ook, soos Romeine 1 vers 17, Galasiërs 3 vers 11 en Romeine 1 vers 16 en 17. Romeine 1 vers 17. Sê hy, wanneer die regverdige van God word daarin, die geregtigheid van God as kies, word daarin geopenbaar, uit geloof tot geloof, soos geskrywe is, maar die regverdige sal uit die geloof lewe. Maar wat ook baie, baie mooi is, is in vers 16, waar hy sê, want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie, want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo, eerste vir die Jood en ook vir die Griek. So, hy skaam hom nie vir sy geloof nie, want dit is die redding vir elkeen wat glo, en ons moet vasthou aan ons geloof. Wat Paulus hier bedoel, is dat God se trou aan sy beloftes eerste gestel word, en sy getrouheid bring gevolglik geloof en of geloofsgetrouheid mee. 2 Timoteus 2 vers 13 sê vir ons, en ek lees vers 12 ook, as ons verdra, sal ons met hom regeer. As ons hom verloon, sal hy ons ook verloon. As ons trou is, hy bly getrou, hy kan homself nie verloon nie. Dus, omdat God sy beloftes gestand doen, sal die regverdiges in reaksie tot God se getrouheid ook steeds getrou bly. Kom ons kyk na die vraag vir die dag. Waarom is dit belangrik om te besef dat ons geloof enerzijds die gevolg is van God se getroue sorg, en anderzijds dat ons geloof voed op God se trou. Hoe kan ons meer vertrou op sy trou en sy beloftes wat hy aan ons gemaak het? Terwyl jy oor hierdie vraag dink, ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. So kom ons kyk weer na die vraag, waarom is dit belangrik om te besef dat ons geloof enerzijds die gevolg is van Godse getroue sorg? Waarom is die belangrikheid om te besef dat ons geloof enerzijds, ons geloof die gevolg is van Godse getroue sorg? So ons geloof is die gevolg dat God getrou is en dat God vir ons sorg. En ons geloof voed op God se trou. Hoe kan ons meer vertrou op sy trou en sy beloftes wat hy aan ons gemaak het? Maar as ons geloof die gevolg is van God se getrouheid en sorg, moet ons konstant op God se getrouheid en sorg konsentreer en nie altyd die swak en die verkeerde dinge van hierdie wêreld sien en dat dit soos 'n berg voor ons moet staan nie. Maar ons moet God se getrouheid en sy dinge, sy beloftes, dit wat hy al vir ons gedoen het in die verlede voor oog hou. Hebreërs 4 vers 14 tot 15 sê vir ons, terwyl ons dan 'n groot hoëpriester het wat deur die hemele deurgegaan het, naamlik Jesus die Seun van God, laat ons die belydenis vashou. Want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is net soos ons, maar sonder sonde. So wat sê dit vir ons? Dit sê dit vir ons dat dit is die moeite werd om vas te hou. Dink net dit wat Jesus alles deurgemaak het. Hy moes ook volhard het, hy moes ook vasgehou het. Hy moes ook seker gemaak het dat hy nie opgee nie.
En wanneer het vir ons voel, ons wil opgee, wanneer ons voel, ons het nie meer krag nie. Jesus weet precies wat deur ons gaan, want hy het deurgegaan wat ons deurgaan. Maar hy het vastgehou. En kyk wat is die gevolge daarvan. Hy sit nou in die regterhand van God. En hy kan nou vir ons intree. Hy is ons voorganger, soos wat ons in verlede week se les gesien het. Hy het ons voorgegaan, en dit is waarin ons hom gaan volg, wanneer Jesus kom en ons gaan kom haal. En het gaan gebeur, ons weet het. Daar is hierdie prachtige gedeelte wat Jesus vir ons ook noem. As een mens mismoedig raak, is dit ook iets waarin ek vasthou, iets wat vir my bemoediging gee, om te weet, as ek al hierdie dinge sien, moet ek weet die einde is nabij, ek weet die Here is op pad om my te kom haal. En ek wil dit graag met julle deel en hiermee afsluit vandag. Dis Matteus 24 vers 9 tot 14. Dit sê, dan sal hulle julle aan verdrukking oorgee en julle doodmaak en julle sal deur al die nasies gehaat word ter wille van my naam. En dan sal baie tot struikel gebring word en mekaar verraai en mekaar haat en baie valse profete sal opstaan en baie mense mislei. En omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sal die liefde van die meeste verkoel. Nou sê hulle vir my vrou maar David, dis mas nou nie bemoedigend nie. Die Here sê vir ons, daar kom moeilike tye, maar hoor wat sê vers 13 en 14, maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. En hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis van al die nasies, en dan sal die einde kom. Op maandag 7 maart, deur geloof het Abraham. Nou, Hebreërs 11, vind ons een naamlys van geloofshelde, en die les vraag vir ons, ons moet kyk na Hebreërs 11 vers 1 tot 19, en die vraag word gevra, waarom het hierdie geloofshelde geloof so uitgestaan? Wat verband is daar tussen hulle handelinge van geloof en die onsienlike dinge? Nou, ek gaan nie die hele gedeelte van vers 1 tot 19 lees nie, want vandag se lesie handel basies maar oor Abraham. So kom ons gaan kyk, Hebreërs 11 vers, vanaf vers 1, sien ons het praat hier so van Abel in vers 4, word hy genoem as 'n geloofsheld, hier word gepraat van Henog, en hier word gepraat van Noach, en dan hier van vers 8 af gaan ons lees, en het sê, deur die geloof het Abraham, toe hy geroep is, gehoorsaam weggetrek na die plek wat hy as 'n erfenis sou ontvang, en hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sou kom. Deur die geloof het hy as vreemdeling gaan woon in die land, in die land van beloftes, soos in 'n vreemde land, en in tente gewoon met Isak en Jakob, die mede-erfgename van dieselfde belofte. Want hy het die stad verwag wat fundament het, waarvan God die bouwmeester en oprichter is. Deur die geloof het Sara self ook krag ontvang om bevrug te word, en toe sy oor die leeftyd was, het sy gebaar, omdat sy hom getrou geag het wat het beloof het. Daarom is daar ook gebore uit een vader, en dit 'n verstorwene, nou let op hierdie vers hoor, daarom is daar ook gebore uit een vader, en dit 'n verstorwene, kinders soos sterre van die hemel in menigte, en soos die sand aan die strand van die see, wat ontelbaar is. In die geloof het hulle allemaal gesterwe sonder om die beloftes te verkry, maar hulle het dit uit die verte gesien en gegloe en begroet, en het bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op aarde was. Want die wat sulke dinge sê, verklaar dat hulle 'n vaderland soek, en as hulle bly dink het aan die vaderland waaruit hulle weggetrek het, sou hulle geleed het gehad het om terug te keer, maar nou verlang hulle na 'n beter een, dit is 'n hemelse. Daarom skaam God hom nie vir hulle, om hulle God genoem te word nie, want hy het vir hulle 'n stad berei. Deur die geloof het Abraham, toe hy op die proef gestel is, Isak geoffer. Ja, hy wat die beloftes ontvang het, het sy enige geborene geoffer. Aan wie gesê is, in Isak sal jou nageslag genoem word, want hy het gereken dat God mag het om selfs uit die dode op te wek. Daaruit het hy hom ook om so te spreek, terug ontvang. Met ander woorde, daarom het Abraham vir Isak ook so te spreek, terug ontvang. Soos met ander woorde, uit die dode uit. Want hy het geglo, God kan uit die dode uit red. Maar kom ons kyk.
So God se instruksies was aan Abraham gewees om hierdie seun van hom Isak te offer. Maar het wel voorkom dat dat hier is 'n weerspreking. In die eerste plek Abraham se enige se eerste gebore seun was Ismael gewees. Maar Sarah het vir Abraham gesê dat Ismael en sy moeder, dis nou toe Isak gebore is, moet wegtrek en Abraham het nie daarvan gehou nie, hy wou dit nie doen nie. Maar God sê vir hom in Genesis 21 vers 12, maar God het aan Abraham gesê, laat het nie verkeerd wees in jou oë terwille van die seun en van jou slavin nie. Luister na Sarah en alles wat sy van jou verlang, want deur Isak sal daar vir jou een nageslag genoem word. So daar sal deur Isak vir hom een nageslag genoem word en nie deur Ismael nie. Maar ons sien dat God het vir hom gesê, hy gaan groot menigte kinders hê deur hierdie Isak, maar nou sê God vir hom, hy moet hom gaan offer. So Abraham moes dan tot die gevolgtrekking gekom het, dat God vir Isak uit die dood sou laat opstaan nadat hy hom geoffer het. En dit is nogal verbasend, aangesien niemand nog teen daardie tydstip waarvan ons weet uit die dood het opgestaan het nie. So die lesie sê vir ons, dit blyk echter dat Abraham se vorige ervarings met God hom tot daardie gevolgtrekking laat kom het. Nou wat is daai vorige ervarings van uit die dood het dat opstaan? Nou in Hebreërs 11 vers 12 het hy gesê, let op hierdie gedeelte, dit het gesê, daarom is daar ook gebore uit een vader, en dit is 'n verstorwene, kinders soos die sterre van die hemel in menigte, en soos die sand aan die strand van die see wat ontelbaar is. So hierdie gedeelte wat sê, daarom is daar ook gebore uit een vader, en dit 'n verstorwene, met ander woorde, Abraham was 'n ou man gewees, hy kon nie meer kinders kry nie. Sy lichaam en sy vrou se lichaam was basies dood gewees, maar toch, kinders soos sterre aan die hemel in menigte en soos sand aan die strand van die see, wat ontelbaar is. So, hierdie waar het praat en dit een verstorven, het gepraat van sy lichaam. Want God sê ook in, Paulus sê ook in Romeine 14 vers 17 en 18 die volgende, en ek het hom gevat tot by 20, soos geskrywe is, ek het jou een vader van baie nasies gemaakt voor die aangezicht van God en wie hy geglo het, waar die dode levend maak en die dinge wat nie bestaan nie roep asof hulle bestaan. Hy het teenhoop, en hier word gepraat van Abraham, hy het teenhoop op hoop geglo dat hy vader sou word van baie volke volgens wat gesê was, so sal jou nageslag wees. Nou wat is hierdie teenhoop? Teen die feit dat hy nie meer kan kinders kry nie, hy was te oud gewees en ook sy vrou. En dan vers 19, en sonder om te verswak in die geloof het hy, al was hy omtrent 100 jaar oud, nie gelet op sy eie lichaam wat al reeds verstorwe was, en op die verstorwe toestand van sy moeders, die moederskoop van Sarah nie. En hy het nie deur ongeloof aan die belofte van God getwyfel nie, maar hy het, is versterk deur die geloof en het aan God die eer gegee. So, dis moes Abraham van die veronderstelling uitgegaan het, dat as God in 'n sekere sin al reeds lewe uit die dood aan Isak gegee het, die feit dat hy deur onvrugbare ouers, as mens so kan stel, verwek is, hy dit weer kon doen. Deur God se leiding van die verlede het Abraham 'n aanduiding gesien van wat God in die toekoms kan doen. So Abraham het gesien, maar as God hierdie wonderwerk kon laat gebeur het, dan kan ek God se belofte glo dat hy sal my nageslag vermeerder deur hierdie kind, want God sal hom dan uit die dode ook kan uitwek. So hy het geloof gehad, daarom word hy genoem as een van die groot geloofshelde. Die vraag wat gevra word, waarom is die oordenking van God se leiding in die verlede van ons lewens so krities of beslissend ten opsigte van ons teenswoordige handhawing van geloof en vertroue in hom? Nou ons lees Psalm 78 vers 5 en 6, en toch het die getuienis, hy toch het die getuienis opgerig in Jakob, en die wet gegee in Israel, wat hy ons vaders beveel het, om dit aan hulle kinders bekend te maak, so dat die volgende geslag dit kan weet, die kinders wat gebore word, dat hulle kan opstaan, en vertel aan hulle kinders,
en hulle vertroue op God kan stel en die dare van God nie vergeet nie, maar sy gebooie kan bewaar. Daarom het God ook baie keer vir hulle gesê, julle moet dit wat God met julle gedoen het, moet julle verkondig aan julle kinders en julle kindskinders, as julle gaan lê, as julle gaan staan, as jy loop, en alles wat jy doen, sodat daar teruggekyk kan word en die groot wonder van Godse redding en Godse geduld vir hulle, en ook Godse straf, dat het aan hulle herinner kan word, sodat hulle kan terugkyk en sien, maar God is getrou. En so het ek ook al baie keer in my lewe, en het help my ook vandag nog, toe ek uit die mynheid is, omdat ek die wet van God wou gehoorsaam, volgens Godse wil wou gelewe het, dit was baie, baie moeilik gewees, en die Here het my deur daai moeilike tye, my en my gesin gehelp, en het ons gedra deur dinge wat, ek meen, dit was onmoontlik gewees, want die myn gee vir jou behuising, medies, salaris, en al daai goeders, en nou gaan ek sonder huis sit met 'n vrou met kinders, en tog het die Here vir my gesorg, en so het ook maar geestelik gegaan, waar ek gesien het, maar hierdie berg wat voor my staan, hierdie son wat ek moet oorkom, ek gaan het nooit kan oorkom, is onmoontlik, ek het net hierdie kracht nie, ek sal dit nie kan doen nie, maar toch het die Here my oorwinning gegee, en net so kan ek dan nou terugkyk en kyk net wat het die Here vir my gedoen, hoekom sal hy my nie nou ook help nie, die Bybel sê toch, die Here gaan jou nie bring tot by jou ding, en jou daar los nie, hy gaan jou deurvat, ek kan nou net nie precies die regte bewoording dan nie, maar ek seker die weet van wat sy gedeelte ek praat, hier is een gedeelte wat ek baie graag met julle wil deel, aangaande hierdie vraag hieronder, wil ek graag, dit is basis twee gedeeltes, is in Jesaja 49 vers 15, en Lukas 12 vers 6 en vers 7, wat vir my so bemoedigend is, wat ons kan weet, God is getrou, Jesaja 49 vers 15 sê vir ons, kan een vrou haar suigeling vergeet, dat sy haar nie ontferm oor die seun van haar skoot nie, of skoon sy sou vergeet, nogtans sal ek jou nie vergeet nie. Kyk na die belofte van die Here. En dan sê Jesus in Lukas 12 vers 6 en 7, word vyf mossies nie vir twee stuivers verkoop nie, en die een van hulle is voor God vergeet nie, maar selfs die hare van julle hoofde is allemaal getel. Wees dan nie bevrees nie. Julle is meer werd as baie mossies. Dinsdag 8 Maart, Moses om in die onsienlike te glo. En hulle vra vir ons, ons moet kyk na Hebreërs 11 vers 20 tot 28. Nou ons het gister hier Hebreërs 11 vers 1 tot 19 gelees. So ons gaan hom nou lees van vers 20 af tot by vers 28. En die vraag wat hulle vra is, wat het hierdie geloofshelde gedoen? Hoe het hulle handelinge getuig van hoop op die onsienlike dinge? Deur die geloof, dis Hebreërs 11 van vers 20, deur die geloof het Isak vir Jakob en Esau geseën met die oog op die toekoms. Deur die geloof het Jakob op sy sterfbed al twee die seuns van Josef geseën en hy het aanbid terwyl hy leun op die knop van sy staf. Deur die geloof het Josef aan die einde van sy lewe melding gemaak van die uittog van die kinders van Israel en bevel gegee aangaande sy gebeente. Deur die geloof is Moses na sy geboorte deur sy ouers 3 maande lank weggesteek, omdat hulle gesien het dat die seentjie mooi was en hulle het nie die gebod van die koning gevrees nie. Deur die geloof het Moses toe hy groot geword het, geweier om die seun van Farao se dogter genoem te word, omdat hy verkies het om liewer sleg behandel te word soos met die volk van God as om 'n tyd lang die genot van die sonde te hê en die smaad van Christus groter rykdom geag het as die skatte van Egipte, want hy het uitgesien na die beloning. Deur die geloof het hy Egipte verlaat, sonder om die toren van die koning te vrees, want hy het volgehou soos een wat die onsienlike sien. Deur geloof het hy die pasga gehou en die besprenkeling van die bloed, sodat die verderwer hulle eersgeborenes nie sou aanraak nie. Nou, ek sou baie graag meer wou gesels oor al hierdie geloofshelde wat hier genoem word, maar vir tydsonderhalwe gaan ons bly by Moses en dit wat Moses hierso in bespreek is, wat van hom bespreek is. So in die eerste plek, sy ouers
het geloof getoon, en hulle het nie die gebod van die koning gevrees nie. Wat was die gebod van die koning geweest? Dat al hierdie babietjies in die Nijlrivier gegooi moest worden, nee? En natuurlijk in die Nijlrivier was daar krokodille. En dan Moses het saam met die kinders van Israël het Egypte verlaat sonder om die toren van die koning te vrees. En die lesie sê die meest betekenisvolle handeling van Moses was echter dat hij geweier het om die seun van Farao se dogter genoemd te worden. Nou, in die verwijzing naar Farao se dogter het veronderstel dat Moses volgende in lijn was om Farao te wees. Maar hij het geweier om die heerskappy oor een van die machtigste volken van daardie tyd achter te laat en liever saam met Godse volk slecht behandeld te word. Nou, hier is diezelfde gesindheid wat ons kry, wat Jesus vir ons gewys het, waar ons dat sien in Filippense hoofstuk 2, vanaf vers 5, waar het sê dat hierdie gesindheid in julle wees wat in Christus Jesus was, waar hy ook sy koninklike, wat hy toekom, sy koningskap achtergelaat het, en een van ons geword het om slecht behandeld te word. En hierso het Moses vooruit getoon wat die Messias zou kom doen. Dit was een type geweest. Nou vraag ons, moet kyk na excuse, Hebreërs 11 vers 24 tot 27 en Hebreërs 10 vers 32 tot 35. Wat is die ooreenkomste tussen die situatie van die oorspronkelijke ontvangers van die brief van Hebreërs en die ervaring van Moses? So die mense aan wie Paulus hierdie brief oorspronkelijk geskryf het, die Hebreërs, en dit wat Moses deurgegaan het, wat sy ooreenkomste is dan? Kom ons kyk, Hebreërs 11, wat ons nou reeds gelees het, 24 tot 27 sê, die geloof het Moses, toe hy groot geword het, geweier om die seun van Farao se dogter genoem te word, omdat hy verkies het om liever slecht behandeld te word, saam met die volk van God, as om 'n tyd lang die genot van die sonde te hê, en die smaak van Christus groter rykdom geag het, as die skatte van Egypte, want hy het uitgesien na die beloning. Hebreërs 10 vers 32 tot 35, maar ek gaan net 34 lees, vir tyd onthalwe, want dit bring die punt deur. Dit sê, want julle het ook saam met my gevoel in my boeie, en julle het die berowing van julle goed met blydskap aanvaar, omdat julle geweet het dat julle in julle self 'n beter en blywende besitting in die hemel het. So, wat hulle in albei gevalle ervaar het, is dat hulle het verkies om eerder slecht behandeld te word, as om die dinge van die wêreld te behandel. Sien Moses, net soos hierdie Hebreërs ook, het verder gesien as die beloftes van die wêreld, die beloftes van die koning van Egypte. En Moses het vooruit gekyk na die onsienlike, namelijk die beloftes van God. Moses' oog was gevestig op die beloning en nie die rykdom van Egypte nie. Dis dieselfde beloning waarvan Hebreërs 10 vers 35 praat, waar dit sê, werp dan julle vrymoedigheid wat 'n groot beloning het nie weg nie. Nou hierdie groot beloning is daar dieselfde beloning waar Moses na uitgesien het. En dit is vir ons ook beskikbaar, hierdie beloning, vir elkeen wat God beloof aan die wat in hom glo. Paulus se woorde oor Moses se besluit moes kragtig weerklank gevind het in die harte van sy aanvanklike lesers, hierdie mense aan wie Paulus oorspronklik geskryf het, want hulle self het verwyte en beskuldigings verdier as gevolg van hulle geloof in Christus. Hulle het ook beproewings deurgemaak en hulle besittings verloor. Sommige was in die gevangenis gegooi gewees. Nou, ek wil u vra, was u al het u al verwyte en beskuldigings verdier vir u geloof? Ek het dit al deurgegaan. Het u beproewings deurgegaan, die besittings verloor vir u geloof? Ek het dit al deurgegaan. Wat van gevangenis? Was u in die gevangenis gegooi gewees? Ek was in die gevangenis gegooi gewees, maar nie vir my geloof nie, omdat ek dom was. Maar, een ander dag meer daar oor. My vraag is, kyk, hierdie tyd gaan kom, die tyd gaan kom dat ons verwyte en beskuldigings gaan moet verdier vir ons geloof, wanneer ons
beproevings moet deurgaan, wanneer ons besittings gaan moet verloor, wat ons het moet gaan opgee vir ons geloof, wat ons in die tronk gegooi gaan word vir ons geloof. Daai tyd gaan kom en ons moet onsself die vraag afvra, belangrike vraag afvra. Gaan ons verkies om eerder mishandeld te word as om die weelde van Egypte te geniet? Gaan ons Egypte verruil vir die verdier van belediging vir Christus? Dit sê net so het Moses verkies om mishandeld te word saam met Godse volk en so het hy die weelde van Egypte verruil vir die verdier van beledigings wat met Christus vereenselwig was, omdat hy geglo dat die beloning van Christus groter was as enige iets wat Egypte kon bied. Die vraag hieronder, en ek wil die vraag asseblief om u getuienis met ons te deel. Ons hoor graag van u. Het jy al geloofs uitdagings in die gesig gestaar? Watter opofferings moes jy daarvoor maak? Waarom is die beloning dit alles uiteindelik werd? Selfs al kan jy dit nie nou reeds sien nie. Nou, soos ek gesê het, ek self het deur dit gegaan. En daar is opofferings wat ek moes gemaak het. En ek wil graag vra dat u asseblief, as u dit deur gegaan het, as u opofferings moes gemaak het vir u geloof, of dinge moes deur gegaan het, beledigings, om het met ons te deel in die kommentaar gedeelte hieronder. Gesels asseblief met ons, ons hoor graag van u. Maar as dit gebeur, weet die Heere is altyd getrou. As ons vir iemand werk, en jy werk die ure en die dae wat jy moet werk, dan gee jy jou salaris vir jou, want het kom jou toe. Hoeveel te meer sal Christus, wat vir ons gee, wat ons nie toekom nie, die ewige lewe, die prys vir ons sonde wat hy betaal het. As hy dit vir ons sal doen, hoeveel te meer sal hy nie aan ons gee, wat ons toekom, ook nie. Want Jesus sê baie duidelik in die Bybel, dat as jy enigiets wat jy opgee, dit gaan jy honderdvoudig terugkry, en die ewige lewe. En dis die gedeelte wat ek graag met u wil deel, en my afsluit vandag. Ons kry dit in Matteus 19, excuse, Matteus 19 vers 29, en het sê, en is Jesus' woorde, hy sê, en elkeen wat huise, of broeders, of sisters, of vader, of moeder, of vrou, of kind, of grond, terwille van my naam verlaat het, sal 100 maal soveel ontvang, en die ewige lewe beerwe. Woensdag 9 maart, deur geloof, Ragab en die ander. So, hulle vraag vir ons moet kyk na Hebreërs 11 vers 31, en Josua 2 vers 9 tot 11, dan word die vraag gevra, waarom was Ragab, 'n heidense prostituut, ingesluit in hierdie hoofstuk, van Bybelse karakters, in Hebreërs 11 vers 31 lees ons, deur die geloof het Ragab die hoer nie saam met die ongehoorsames omgekom nie, omdat sy die spioene in vrede ontvang het. En dan lees ons in Josua 2 vers 9 tot 11, en aan die manne gesê, ek weet dat die Here die land aan julle gegee het, en dat die skrik vir julle op ons geval het, en dat al die inwoners van die land vir julle bewe, want ons het gehoor dat die Here die water van die Skelfsee voor julle by julle uittocht uit Egypte laat opdroog het, en wat julle die twee konings van die Amorite, die Sion en Og, oor kan die Jordaan aangedoen het, dat julle hulle met die banvloek getref het. Toe ons dit hoor, het ons hart gesmelt, sodat daarby niemand enige moed meer oorgebly het teenoor julle nie, want die Here julle God, hy is God in die hemel daarbo en op die aarde hieronder. Nou, wat interessant is, dat Ragab word nie net hier genoem nie, maar hierdie selfde Ragab, wat 'n heidense prostituut was, en ek praat onder korreksie, ek kan my reg help, lees ons van in die geslagregister van Jesus, en sy word genoem as een van die ouers in die geslagregister, Matteus 1 vers 5, en Salmon die vader van Boas by Ragab, en Boas die vader van Obed by Rut, en Obed die vader van Isaai. So, Salmon die vader van Boas by Ragab, is hierdie dieselfde Ragab, dit is hoe ek het verstaan, dat sy dan in die geslagsregister van Jesus is. Maar gesels met my daaroor as iemand my verskil, ek kan miskien verkeerd wees. Nou hierdie Ragab is nogal 'n onverwagte karakter, sy is net een van twee vrou, die ander vrou is natuurlijk
Abraham se vrou wat genoem word in hierdie lys. En sy is 10de op die lys. Ons het gesien sy is 'n heidense prostituut en hierdie naamlys begin telkens met die woorde deur die geloof. Nou wat vir my interessant is, is as ons gaan kyk na hierdie naamlys in Hebreërs 11, sal ons sien dat dit van die begin af, dat dit kronologies uitgelee is, met ander woorde in volgorde. Dit begin by Abel, in Hebreërs 11 vers 4, vers 5 praat van Henog, vers 7 praat van Noach, dan Abraham, Isaac, Jacob, Josef, Moses. So sal ons sien, hierdie word kronologies gevolg in volgorde, en dan hulle is nou die Israeliete, die kinders van die Here. En dan in vers 30 praat van Rahab. Elke keer waar daar gesê word, deur die geloof het Abel, deur die geloof het Henog, sien ons dat het eindig met in die geloof het Rahab. Nou wat baie interessant is, wat hierdie aanbetref, is die herhalende patroon verhoog die verwagting van die leser om die klimatiese aanspraak te hoor, namelijk deur die geloof het Joshua die volk in die beloofde land ingelei. Maar dit is nie wat die teksgedeelte sê nie. In plaas daarvan is Joshua oorgeslaan en die prostituut neem sy plek in. Nadat melding gemaak is van Rahab, eindig die herhalingspatroon skielik met en wat sal ek nog meer sê? Daar in Hebreërs 11 vers 32. En dan noem Paulus kortliks 'n naamlys en dinge wat gebeur het. So hierdie geloofsdaad van Rahab. Kom, kyk het vinnig daarna in Joshua, hoofstuk 2, vers 9. Kyk wat sê sy, en aan die manne gesê, ek weet dat die Here die land aan julle gegee het. Sy weet iets wat in die toekoms lê. Sy weet dit, sy glo nie dit nie, sy dink nie dit sal miskien gebeur nie, maar sy sê, ek weet dat die Here die land aan julle gegee het. So dit wat sy nog nie kan sien nie, het sy al reeds geglo. Hierdie is 'n heidense persoon, hè. Sy sê, en dat die skrik vir julle op ons geval het, en dat al die inwoners van die land vir julle bewe. In vers 10 sê sy, want ons het gehoor. Sy het nie eens gesien nie, net oor wat hulle gehoor het. En dan bevestig sy ook haar geloof in vers 11 van Joshua 2. Sy sê, want die Here julle God, hy is God in die hemel daarbo en op die aarde hieronder. So, Rahab se geloofsdaad was dat sy gehoor het, geglo het en gehoorsaam het, alhoewel sy nie kon sien nie. Sy het nie die plaag van Egipte gesien nie, of die deurtog deur die Rooi See, of die water uit die rots gevloei het nie, of die brood uit die hemel nie, tog het sy geglo. Sy was 'n goeie voorbeeld vir die gehoor van Hebreërs, wat Jesus nie eens hoor preek het of 'n wonderwerk van hom aanskou het nie. So ons het vroeër ook vastgestel in die begin van die kwartaalse les, dat hierdie mense vir wie Paulus geskryf het, die Hebreërs, is mense wat nie Jesus gesien het nie, nie Jesus gehoor preek het nie, nie Jesus se wonderwerke gesien het nie. So hierdie was 'n baie groot, mooi voorbeeld vir hulle ook, wat nie hierdie dinge gesien het nie, wat ook nie vir Jesus gesien het nie, maar ook vir ons, nie? Want het sê vir ons hierso, en ook vir ons, wat ook nie een van hierdie dinge gesien het nie, is dit ook 'n prachtige voorbeeld wat Rahab vir ons gestel het. Nou daarna het Paulus aangegaan in Hebreërs 11 vers 35 tot 38, het hy opgeroem van al die beproewings wat hulle in die gesig gestaar het, en dan word daar frase gebruik in vers 35 van Hebreërs 11, dit sê, en ander is gefolter en wou geen bevryding aanneem nie, om 'n beter opstanding te kan verkry. So hulle het gekies om deur hierdie foltering te gaan, omdat hulle geglo het in dit wat hulle nog nie gesien het nie. Daaraan vasgehou. So dit impliseer dat hulle die geleentheid gehad het om te ontsnap, maar gekies het om dit nie te doen nie, omdat hulle oë gevestig was op die beloning van God. En dan die vraag vir die dag. Al het ons nie enige van hierdie dinge gesien nie, die 6-dag skepping, die Exodus, die kruisdood van Christus, waarom kan ons vasthou aan so baie goeie redes om te glo dat het wel gebeur het? Wel, daar is hierdie prachtige liedjie deur Alfred Ackley, en dis nie in ons Advent lofliedere nie, maar is een van die koortjies wat ons sing vandat ek klein is, en die naam is He Lives. En die antwoord op hierdie vraag, ek gaan weer die vraag lees, lê vir my in hierdie liedjie. Dit sê,
Al het ons nie enige van hierdie dinge gesien nie. Die 60 skepping, die Exodus, die kruisdood van Christus. Waarom kan ons vasthou aan baie goeie redes om te glo dat het wel gebeur het? Nou, hierdie prachtige liedjie, He Lives, is een liedje wat ek graag met julle wil deel vanmorgen. En ek het dit nie in Afrikaans iewers gekry nie. Ek dis net in my kop, ek het het gesoek vir die woord in Afrikaans. Maar die woorde wat ek kan onthou in Afrikaans vir hierdie liedjie het ek dan opgesit. Daar mag miskien een woord of twee verkeerd wees. Maar die hoofpunt kom baie duidelik deur in hierdie liedjie. En ek gaan vir u nou dit met u deel. En mag hierdie liedjie ook in die hart speel vandag. Mag het herhaal in u hart. Hy leef, my Jesus leef vandag. En op die weg wat ek betree, neem hy dit met my mee. Hy leef, en redding bring hy mee. En dan kom die antwoord op die vraag vir die dag. Jy vra my hoe ek weet hy leef in heel my hart. Ons gaan sommer dadelijk deur na die donderdagse les toe. Jesus, die begin en voleinder van ons geloof. Hulle vra ons, bekyk na Hebreërs 12 vers 1 tot 3, en vra hulle dan, wat versoek hierdie verse ons om te doen? Nou, Hebreërs 12 vers 2 is ons geheeteks vir die week. So kom ons kyk, Hebreërs 12, vers 1 tot 3 lees soos volg. Daarom dan, terwyl ons so 'n groot wolk van getuienis rondom ons het, nou, Hebreërs 11 het nou net gepraat van al hierdie geloofshelde, daai lys van al die geloofshelde, wat ons hierdie week so ver bespreek het. So na dit dan, gaan ons verder in hoofstuk 12 vers 1, en dis dan nou die wolk van getuienis waarvan gepraat word. Daarom dan, terwyl ons so 'n groot wolk van getuienis rondom ons het, laat ons ook elke las aflê en die sonde wat ons so maklik omring, en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê, die oog gevestig op Jesus, die leidsman en voleinder van ons geloof, wat vir die vreugde wat vir hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. Want julle moet ag gee op hom, wat so 'n teespraak van die sondaars teen hom verdra het, sodat julle in julle siele nie vermoeid word en verslap nie. Nou, hierdie hoofstuk of hierdie brief, hierdie lys van hierdie geloofshelde begin eintlik in Hebreërs 10 vers 37 waar ons lees waar het praat van Jesus, waar het begin daar so alreeds. Hy wat kom sal kom en nie versuim nie. So sien ons dat die klimaks van hierdie geloofshoofstuk kan ons maar sê, is Jesus. En dan begin dit met hom in Hebreërs 10 vers 37, en die klimaks kom in Hebreërs 12, waar dit afsluit met Jesus, wat die voleinder van ons geloof is, soos het ons sien in Hebreërs 12 vers 2. So Jesus is die begin en die voleinder van ons geloof. Want Jesus is die een wat geloof moontlik maak. Want hy is 'n volmaakte voorbeeld, gaan ons 'n hele paar keer sien vandag. En hy het aan ons die voorbeeld gegee van wat het beteken om 'n geloofslewe te leef. So, Jesus het geloof tot volkome uiting aan ons gewys. Met Jesus het geloof tot volkome uiting gekom. So Jesus is die stichter of die begin of die leidsman van ons geloof. Die lesie sê in ten minste drie opsigte. Eerstens, hy is die enigste ene wat die wedloop volëindig het. Die ander het nog nie die vergoeding gekry nie. Maar Jesus het, die lesie sê vir ons, Jesus het egter God se rus in die hemel ingegaan. En hy sit aan die regterhand van God. Maar ons sal saam met hom, ook ons, sal ook saam met hom die heerskappy ontvang. En dit is wat vir ons nog voor lê. Ons lees het in Openbaring 20 vers 4, waar het sê, en ek het trone gesien, en hulle het daarop gaan sit. En dit praat van ons wat verlos is, wanneer Jesus ons opgeneem het.
En aan hulle is die oordeel gegee, en ek het die siele gesien van die wat onthoof is oor die getuienis van Jesus, en oor die woord van God, en die wat die dier in sy beeld nie aanbid het nie, en die merk op hulle voorhoof en op hulle hand nie ontvang het nie, en hulle het geleef en as konings geregeer saam met Christus die 1000 jaar lang. So ons gaan ook Jesus volg, wanneer Jesus ons kom haal. Maar hierdie, dit was nou eerstens gewees, nie? Jesus is die enigste ene waar die wetloop volëindig het. Die ander waarvan Hebreërs 11 praat, het dit nog nie verkry nie. Maar Jesus is die eersteling, hy het ingegaan. Dan tweedens, Jesus se volmaakte lewe maak het vir ons moontlik om die wetloop te volëindig. Ons lees in Hebreërs 10, hulle sê ons wat vers 5 tot 14 lees, maar net vers 7 geef ons, maak die punt ook, en dit is die Messias wat hier praat in die profesie van die Oud Testament. Dit sê, toe het ek gesê, kyk ek kom, in die boekrol is het van my geskrywe om u wil te doen, o God. Waar het praat van die Messias wat kom om die wil van God te doen. So Jesus' volmaakte lewe is wat ook het vir ons moontlik maak om die wetloop te kan volëindig. Excuse. Laastens, is Jesus die rede waarom ons geloof kan beoefen. Omdat Jesus een was met God, was hy die vergestalging van Godse trou teenoor ons. God het nog nooit sy poging opgegee om ons te red nie, en dit is waarom ons beloning sal verkry, as ons volhard in ons wedloop. Jesus het die wedloop met geduld en geloof volëindig. Selfs as ons ontrou is, bly hy getrou, 2 Timoteus 2 vers 13. Ons geloof is slegs 'n reaksie, op sy getrouheid. En dan ten einde, Jesus is die volleinder van ons geloof, omdat hy die volmaakte voorbeeld is, van hoe een mens die wetloop van geloof kan stry, hoe ons dit kan oorwin, en hoe het Jesus dit gedoen, hoe het Jesus die stryd gestry, hy het homself ontledig, en hy het alles opgegee, hy het nooit gesondig nie, en hy het sy oog gerig gehou op die beloning, en wat was sy beloning gewees? Dit sê vir die vreugde wat hom voorgehou is, en hy vreugde is, die verlossing van jou en van my. Die lesie sê, soos het gevind word in Hebreërs 12 vers 2 en 3, hy wat die kruis verdra het, en die skande verag het. Dit is nou ons beurt om die stryd te stry, aan die wedloop deel te neem, alhoewel in ons swakheid nooit kan doen wat Jesus vir ons gedoen het nie, het ons sy volmaakte voorbeeld, deur geloof in hom, met ons oog gerig op Jesus, soos ander voor ons die voorbeeld gestel het, waarvan ons lees in Hebreërs 11, gaan ons ook voorwaarts in geloof, en vertrou op sy beloftes, wat 'n groot beloning inhou. Die Heer het vir ons die voorbeeld gegee, hy het ons gewys hoe ons die stryd kan voer, en ons kan sien hoe hy dit gedoen het, en ek dink die grootste punt wat ons nie moet vergeet nie, is Jesus was een met die Vader gewees, nie net toe hy in die hemel was nie, ook toe hy op die aarde was, en ek weet nie van u nie, maar het is my begeerte om met die Here te wandel, en dit is my begeerte om soos Jesus te wees, en dit is waarna ek streef elke dag, maar het is nie makkelijk nie, nie. Dit raak moeilik, maar hoe meer tyd die mens saam met die Here spandeer, hoe meer kan die Here sy wil in ons lewens uitleef deur ons. Hier is hierdie pragtige lied wat ons vind in Advent lofliedere, ek wil wees soos Jesus, wat ek graag met u wil deel. Dis net die eerste vers, die refrein, dit is vir my so mooi, ek gaan dit vir u lees. Dit is lied 286 in die Advent lofliedere. Dit sê, aardse vreugde lok nie meer nie, ek wil wees soos Jesus, geen plesier sal my ooit keer nie, ek wil wees soos Jesus, en dan die refrein, net soos Jesus wil ek leef, orals waar ek my begeef, ek wil maar gedurig streef, om te wees soos Jesus, mag dit ook vandag jou begeerte wees. Voordat ons kyk na vandagse les, vir Vrydag 11 Maart, gaan ons eers een oorsig gee, een vinnige oorsig, oor waarna ons hierdie week gekyk het. So Sondag, sy opskrif was, die rechtvaardige sal uit die geloof lewe. En ons het daar so gesien dat
Volharding is 'n karaktereienskap van God se eindtyd volk en dat ons moet vashou aan ons geloof. En dat God vir ons sê dat daar is 'n aangewese tyd vir die vervulling van sy beloftes en ons moet daarop wag. En dan het ons gesien maandag se opskrif was deur geloof het Abraham en ons het gesien dat God het vir Abraham 'n instruksie gegee om Isak te offer. En Abraham het ook toe voortgegaan met dit. Hy was gehoorsaam geweest. En ons gesien dat Abraham het tot die gevolgtrekking gekom dat God vir Isak uit die doodheid sou opwek. Want God het mos aan hom beloof, deur Isak sal jou nageslag vermeerder word. En die lesie het vir ons gesê, dit blyk egter dat Abraham se vorige ervarings met God hom tot daardie gevolgtrekking laat kom het. So, dis moes Abraham van die veronderstelling uitgegaan het, dat as God in 'n sekere sin alreeds lewe uit die dood aan Isak gegee het, by ander woorde, Abraham se liggaam wat nie meer kon kinders gee nie, sy vrou se liggaam wat nie meer kon kinders gee nie, tog het God deur hulle vir hulle Isak gegee, so alreeds lewe uit die dood aan Isak gegee het, omdat God dit alreeds gedoen het, het dat hy dit weer kon doen. Deur God se leiding van die verlede het Abraham 'n aanduiding gesien van wat God in die toekoms kan doen. En dan Dinsdag skus. So opskrif was Moses om in die onsigbare te glo. En ons het gesien dat hy het geweier om die seun van Farao genoem te word, want hy het uitgesien na dit wat voorlê. So Moses het verder gesien as al die beloftes van die koning van Egipte. Hy het vooruit gekyk na die onsigbare, naamlik die beloftes van God. En ons gesien dat die Hebreërs moes ook verwyte en beskuldigings en beproewings deurmaak, hulle besittings verloor, hulle het gevangenes, in die gevangenes was hulle gegooi gewees, maar hulle het nog steeds verkies om mishandel te word vir die vooruitsig van dit wat nog in die toekoms lê wat hulle nie gesien het nie. Ek het die vraag gevra, gaan ons bereid wees om die weelde van Egipte te verruil vir die verduur van belediging? Gaan ons oog gevestig wees op die onsigbare, naamlik die beloftes van God? En dan askies, deur geloof Woensdag Ragab en die ander. Nou ons het gesien na Ragab, sy was 'n heidense prostituut, sy het gewoond in die muur van Jericho die stad en tog word sy ingesit in die naamlys van hierdie geloofshelde. Waar dit sê en deur die geloof het Ragab. En ons het gesien dat Ragab se geloofsdaad vind ons dan ook waar sy vir die twee manne, die twee spioene sê, sy sê ek weet dat die Here die land aan julle gegee het. Dis soveel anderster as diegene wat al die wonderwerke van God gesien het, wat deur die see gegaan het, hulle het nie geglo hulle kan ingaan nie. En hier sê sy wat het nie gesien het en wat nie ervaar het nie, ek weet dat die Here die land aan julle gegee het. Sy het nie gesien of beleef nie, sy het net gehoor, sy sê wat ons het gehoor. En dan getuig sy, sy sê, die Here julle God, hy is 'n God in die hemel daarbo en op die aarde. En so het ons haar geloof gesien. En dan donderdag is gewees Jesus die begin en voleinder van ons geloof, ook hierdie week se opskrif. En ons gesien die hoogtepunt van hierdie naamlys van die gelowiges eindig in Jesus in Hebreërs 11, waar dit sê hy is die voleinder van ons geloof. En ons gesien dat Jesus is die volmaakte voorbeeld van hoe hierdie wedloop van geloof gestry moet word. Jesus het ook sy oë gerig op die beloning, daarom kon hy al hierdie verdrukkinge en die kruis deurstaan. Maar wat was sy beloning gewees? Nie die kroon of die ewige lewe nie, maar die verlossing van die mensdom. En dan, dit bring ons dan nou by Vrydag. En Vrydag se vraag vir bespreking het drie vrae. Die eerste vraag lees soos volg. 'N vroeg Christen geleer dit eens geskryf. Credo ut intelligam. Dit is Latijns vir ek glo, sodat ek kan verstaan. Ek glo, sodat ek kan verstaan. Nou Hebreërs 11 vers 3 verklaar dat
Deur die geloof verstaan ons. Wat is die verband tussen geloof en begrip of verstaan? Waarom wordt geloof dikwijls daar gesteld voor begrip? Met andere woorden, waarom moet ons soms een geloof uitreik, alhoewel ons aanvankelijk niet alles verstaan nie, en eerst later meer begrip of inzicht inwin? Nou, donderdagse les het gesê hierso, ons geloof, mis een beetje opschrijven. Ons geloof is slechts een reactie op Godse getrouwheid. Nou denk je hoor, ons geloof is slechts een reactie op Godse getrouwheid. Maar, ik wil aan nie iets anders te stel, want hierso sê dit vir ons, die vraag wordt gevraagd. In Hebreus 11 vers 3 sê, deur geloof verstaan ons. Nou, als ons gaan kyk na Daniel 3, praat het van Sedrach, Mesach en Abednego, wat hierdie beeld moes aanbid het, en geweier het, en daar is van gesê, hulle gaan in die vuur ontgooi word. Maar hulle het gesê, dat hulle nie die koning se gode sal aanbid nie. Dat God in staat is om hulle te verlos, en al verlos God hulle nie deur die vuur nie, sal hulle nog steeds nie die gode aanbid nie. So daar het hulle reeds geloof gehad, duidelijk omdat hulle al reeds een verhouding met die Here gehad het. Maar omdat hulle daar geloof getoon het, het hulle in die daad oorgegaan, hulle is in die vuur gegooi, en daar kon hulle sien en verstaan en begryp, maar God is getrou. So Godse getrouheid word bewys wanneer ons in geloof staan op dinge wat ons nie sien nie. En as ons staan, sal die Here dan aan ons bewys dat hy getrou is. Ook in Exodus 14 lees ons van waar die Egiptenaar achter die Israëlieten is, en hierso is die see, hulle weet nie waar om te gaan nie, en hulle huil, hulle sê, Moses, help ons, en Moses gaan naar God toe, en God sê van, kom praat hier met my, sê vir die volk, dat hulle moet voor en toe beweeg. As hulle net voor en toe beweeg het, met hulle voete in die water geloop het, sou God reeds die see vir hulle oopgemaak het. En dit is wat die Here van ons wil hê, dat hy wil graag, hy het in sy Bybel al reeds vir ons gewys dat hy is getrou, maar ook in ons persoonlijke leven. Wanneer ons bijvoorbeeld kom ons sê, jy werk, en jy moet op Sabbat werk, maar jy is te bang om iets te vra, jy is te bang om een standpunt in te neem, maar as jy is waarvoor die Here wag, so dat hy groot wonders in jou leven kan laat gebeur, wanneer jy staan vir wat reg is, wanneer jy in geloof, daai see instap en weet, God sal die waters oopmaak, en God is getrou, hy sal het ook doen. Die volgende vraag, die Griekse woord pistis het een tweedelige betekenis. Nou, dit is die woord wat baie keer gebruik word vir die woord geloof, is pistis of pistio. Nou, hierdie woord pistis het tweedelige betekenis. Dit is geloof en getrouheid. En dit is interessant dat die woord ook getrouheid kan beteken. So, waarom is beide betekenisse belangrijk aan ons soeke, om te verstaan wat lewe deur die geloof beteken? Nou, denk vir jezelf, as het ook getrouheid beteken, kan je ook sê, lewe deur getrouheid, nie? Hoe kan die karakters in Hebreërs 11, is nou die lys van hierdie geloofshelde, deur hulle geloofsgetrouheid die werkelijkheid van hulle geloof toon? Hoe kan ons hulle voorbeeld volg? So ons kan sien dat hulle geloof werkelijk is in hulle getrouheid. Nou, ons lees in Jakobus 2 vers 20 tot 22 die volgende, het sê, maar wil jy weet, o nietige mens, dat die geloof sonder die werke dood is? Is Abraham ons vader nie uit die werke geregverdig toe hy Isaac sy seun op die altaar geoffer het nie? Sien jy dat die geloof saamgewerk het met sy werke en dat die geloof volkome geword het uit die werke? So getrouheid aan God, al sien jy nie dit wat hy vir jou beloof nie, speel een baie groot rol, en deur hulle getrouheid, kan een mens hulle geloof sien. En dan die laaste vraag, alhoewel ons verstaan dat geloof een genadegawe van God is, wat een rol speel ons, indien enige, in die ontvang en beoefening van daardie gawe? In Markus 11 vers 24 het Jesus gesê, daarom sê ek vir julle, alles wat julle in die gebed vra, glo dat julle dit sal ontvang en julle sal dit verkry. As ons bijvoorbeeld gaan dink
in die mal by die bad van Bethesda. Toe Jesus vir hom gesê het, ek sê vir jou, neem jou bed op, staan op en loop. Kon hy daar geluid gesê het, maar Here, ek kan nie. Maar hy het geglo wat die Here vir hom gesê het. En omdat hy geglo het, het hy toe probeer, hy het sy wilskrag ingespan, en soos wat hy sy wilskrag ingespan het, so het die Here vir hom die genesing gegee, en hy het opgestaan, en hy kon sy bed opneem, en hy kon loop. Dit is wat die Here graag van ons ook wil hê. Ons kan nie onsself verlos nie, ons kan nie onsself red nie, maar die Here kan ons red. Die Here is die een wat ons die vermoë kan gee, om die sondes in ons lewe te oorwin. Ons moet dit glo, ons moet ons wil, by God se wil sit. Dit is ons God se wil, om ons van alle ongeregtigheid te reinig. En hy kan dit deur ons doen. Ons moet dit net glo, en opstaan met die voete in die see inloop, by wyse van spreke. Ek wil graag hierdie gedeelte met u deel, kom ons kyk gou-gou, in hierdie boekie Skrede na Christus. En dis waarmee ek vandag wil afsluit. Dit lees soos volg. Dit sê, deur geloof het u Christus se eiendom geword. En deur geloof moet u ook in hom groei. Deur te gee en te neem. U moet alles gee, u hart, u wil, u diens. Gee u self aan hom en om sy bevele te gehoorsaam. En u moet alles neem. Christus, die volheid van seën, om in u hart te woon, om u krag, u geregtigheid, u helper te wees, en om u krag te gee, om gehoorsaam te wees. Wy u self in die oggend aan die Here toe, laat het elke dag u eerste werk wees, laat het u gebed wees, neem my o Here, as heeltemal u eie, ek lê al my planne aan u voete, gebruik my vandag in u diens, bly by my en laat al my werk in u wees. Dit moet dagliks geskied. Wy u self elke môre aan die Here vir daardie dag. Gee al u planne aan hom oor om uitgevoer of laat vaar te word soos hy mag lei. So kan u dag na dag u lewe in die hande van God stel. Op hierdie manier sal u lewe steeds meer en meer in die ewe beeld van Christus gevorm word. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir hierdie week se les, waar ons kon sien en kon leer, Here, dat U is getrou, dat Christus het vir ons die wedloop volëindig, het vir ons ingegaan, Here, voor die troon van God, gaan sit op U, aan U regterhand, en Here, ons wil ook in Jesus se voetspore volg, ons wil ook daardie lewe van geloof en gehoorsaamheid uitleef, deur die krag van u gees, deur u genade, Here, so dat ons ook Jesus kan volg, in ons hemelse woning, wat hy vir ons voorberei, Here, help ons asseblief, versterk ons, waar ons ongeloof het, versterk ons geloof, Here, en help ons, om ons oog gevestig te hou, op die beloning wat voor ons lê, en nie op die hier en nou van hierdie wêreld, wat sal vergaan nie, Here, help ons asseblief, net in die rest van die dag nie, maar Here, in elke oomblik van die toekoms, sodat ons getrou in U kan bly, met U aan ons sy, in Jesus se naam, Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vanmôre. Vier kykers, julle is lekker vroeg op, goeiemôre. Fred Kuter het gesê goeiemôre. Riarno Longfoot het gesê môre. Goeiemôre, baie dankie. Dat julle saam ons ingeskakel het, kom kyk gou, ons het een persoon wat vir ons, saam met ons is, hier so op YouTube, goeiemôre, baie dankie, dat julle saam ons ingeskakel het, baie dankie dat julle allemaal hierdie week so getrou ingeskakel het, en dat julle bietjie vroeger opgestaan het, ons weet nou nie wat gebeur die rest van die week, ons sal allemaal sien, maar ek sal julle dat weet, hou dit op Facebook dop, ek sal julle daar so sê, wat die volgende stappe gaan wees, of 6 uur, of miskien vroeger hang af van wanneer daar weer load sharing gaan wees. Baie dankie weer eens vir hierdie week, se lesies wat julle saam met ons mee gesels het. Sien ook Selma, sê ook morgen, goeiemorgen Selma. Baie dankie dat elkeen van julle ingeskakel het, en mag julle 'n wonderlike Sabbat hê. Tot volgende keer.